Ek groet allemaal vandaag in daar die wonderlijke naam van Jezus Christus. Goedemiddag, ek is prof Pieter van Wyk. My telefoonnummer is 072-409-1885 en is my voorreg om weer vandag saam met jou te kuier rondom die woord van die Here. Ek moet baie eerlijk met jou wees, ek is eindelijk te bang om vandag die woord van God met jou te deel. Ek is bang dat julle dit dalk nie kan inneem en volkomen sal verstaan wat ek probeer sê nie, want dit wat ek gaan sê vandag is so belangrik, dis so absoluut die waarheid, dat as jy dit misverstaan, onthou ons het nou gister gepraat van die verstaan van die woord, as ons nie die woord verstaan nie, dan roof die bose dit van ons al weg, en dan lei ons groot skade, so vandagse woord is baie belangrik, en dit is vir my van kardinale belang, dat julle die woord sal verstaan, wat ek vandag gaan bedien, en dat julle sal verstaan, wat die Bybel vir ek en vir jou sê, as ek vandag die woord, en wanneer ek die woord met jou gaan deel vandag. Maar ek wil vra by voorbaat, dat jy aandagtig sal luister, en dalk nota sal maak, en as jy iets nie verstaan nie, my kontak, want ek wil jy moet verstaan, want ons op pad is met die woord van die Here. Ach, kind van God, as ons allemaal net kan besef, regtig waar, nie net ek en jy, maar die hele wereld, as hulle net kan besef, wat die woorde van God vir ons as mens beteken, die opvoeding in die christelike leer, wat het beteken om die volle kennis van Jesus Christus te kan verkry, om te kan verstaan wie hy is, wat sy woorde doen in 'n mens se lewe. As 'n mens dit kan verstaan, as 'n mens dit kan begryp, en dis hoekom die apostel Paulus so ernstig bid en sê, Here, gee vir hulle 'n gees van openbaring in kennis van God. Halleluja! Ons moet hom leer ken in sy volheid, ons moet hom sien vir wie hy is, en wat sy woord in ons doen, hoekom sy woord na ons toe gekom het. Ja, sy woord het na ons toe gekom, en dis hoekom ek vandag so versigtig wil wees wat ek sê, en ek gaan dit baie stadig doen vandag, en ek gaan die skrif vir jou gee, soos die Here het op my hart lê, en vandaar af gaan ons aan, en ons gaan kyk waar gaan ons uitkom. Ons het 'n paar gebedsversoeke. Oom James lê in ICU, suiker en nierprobleme. Tannie Edith, ligweg infeksie, hulle al twee is baie siek. En dan Emmy Johannes hy is nou verklaar as 'n kwadropleeg, Emmy se broer. En ons wil bid dat die Here daai liggaam van daai man sal aanraak. En dan het ons vandag gehoor van baie mense wat afgesterf het, en ek dink as ek nou een naam noem en dan die ander se name nie noem nie, dan sal dit ook nie goed wees nie. So ek gaan nie name noem vanaand nie. Ek dink almal weet en almal het al gehoor van baie bekende mense wat afgesterf het, maar wat van die onbekende mense? Ek dink ons moet vir hulle ook bid. Die onbekende mense se families wat afgesterf het is net so belangrik soos die bekende mense. So ek weet nie van almal, weet almal iemand aan die dood afgestaan nie, maar het maak nie saak nie. Ons gaan vir almal bid vandag. Ons gaan vir elke een bid, elke familie wat vandag of gister of eergister of verlede week iemand aan die dood afgestaan het. Ons gaan bid vir almal vir vertroosting. En ons gaan die Here vra om almal te vertroos. En die wat nie gered is nie, dat die Here hulle siele sal red. Ons kan niks meer doen vir hulle wat weg is nie, maar vir hulle wat agtergebly het, ons sal vir hulle intree en bid. Maar kom ons bid vir oom James, ons bid vir Tannie Edith, ons bid vir Johannes, Emmy se seun, en ons bid vir almal wat vandag in rou vasgevang is, want wie 'n geliefde wat afgesterf het. Vader, baie dankie dat ons vandag in die naam van Jesus na u troon van genade kan kom. Heer, om met u te kom praat oor krankheid, mense wat siek is, mense wat iemand aan die dood afgestaan het, 'n kindjie, 'n mamma, 'n papa, 'n broer, 'n suster, 'n oom, 'n tannie, 'n oupa en 'n ouma, 'n ma en 'n pa.
Heere, ons wil bid vir vertroosting. Ons wil bid vandag dat U nabij al U kinders sal wees, Heere, se familie wat afgesterwe het. Heere, versterk en vertroos hulle. Help hulle, ondersteun hulle. Heere God, die vraag wat daar is, die hoekoms, die waaroms, ons vraag dat U sal werk in elkeen se lewe. Heere, dankie dat ons weet, U vertroos ons, U versterk ons. Ons hulp is van die Heere wat die hemel en die aarde gemaakt het. Baie dankie daarvoor in Jesus naam. Ons bid vir hart tot hart in elke siel. Ons bid vir elke mens. Ons bid vir allemaal wat ons luister op hart tot hart dat die Heere ook hulle sal versterk. Ons in die eenheid sal vasmaak deur een gees deurdronge, deur een gees gedoop tot een liggaam in Jesus naam. En ons prys U daarvoor. Amen en amen. Kinders van die Here, ons het gisteraand op een baie ernstige noot geëindig. En ek sal die tyd nou moet dophou vanaand, want die machine stop nou sommer net wanneer hy wil. En ek weet nou nie hoekom doen hy dit nie, maar ons gaan hom maar dophou. Ons het gisteraand geëindig dat die mense moet gereed wees vir vaste spys. Manne en vroue moet die vaste voedsel geniet wat die Here vir hulle gee. En ons weet nou dat ons ontvang daardie volheid deur die geestens vermoëns wat deur die gewoonte geoefen is om goed van kwaad te onderskei. Met ander woorde, om die verkeerde leerstelling en die regte leerstelling van mekaar te kan onderskei. En daarom is dit so belangrik, en ek het baie ernstig met jou gepraat oor die leerstellinge van mense en duivels, en hoe mense die leerstellinge van die woord verdraai, en hoe Satan die woord gebruik om die mens mee te mislei. Dit is so hartseer dat ons in hierdie dag en tyd dit sien en beleef, en ons sien hoe mense mislei word en hoe die mens nie meer in die gesonde leringe van Christus vasstaan en in die gesonde leringe van die apostels vasstaan en dit wat die Bybel ons leer om te doen en nie te doen nie, dat die mens nie meer deur die woord van God gelei word nie en deur die gees van die waarheid nie. Ek baie keer loop een ding raak op YouTube, dan kan ek nie glo wat ek sien of hoor nie. Ek kan dit nie glo. En die wat hartseer, mense volg sulke mense. En dit is die probleem. Daarom nooi ek jou uit. Vat jou Bybel, lees dit saam met my. Doen die studie saam met my. Hoor wat die Gees uit die woord uit vir my en vir jou sê. En as ek iets sê en jy sê, wow, nee, nou verstaan ek. Want die woord verstaan is baie belangrik. Dis een van die hoofvakke op universiteit in die fakulteit teologie. Wel, is nie meer fakulteit teologie nie, is nou religieuse studies. Maar in elk geval, is die verstaan van die Bybel, die hermeneutiese beginsels om die woord van God te verstaan, wat baie belangrik is. Ons moet verstaan wat die skrywer geskryf het, ons moet verstaan wat die Heilige Gees bedoel het toe hy vir daardie man gesê het skryf. So, om die Bybel en die woord van God te verstaan, is van kardinale belang. Want ek gaan nou vanavond vir jou paar dinge lees, wat jou dalk gaan skok, en jou dalk gaan skrik maak, en dalk vir jouself gaan sê, en die duivel gaan dalk vir jou sê, weet jy, die man is nou te ver, hy gaan nou te ver, hy beweeg nou op 'n plek waar ons moet eerder nie beweeg nie. Wel, ek wil jou een ding sê vanavond, my liewe broeder en sister, ek wil op hierdie plek beweeg, wat ek nou vanavond met jou gaan gedeel. Ek wil op hierdie plek kom, waar ek 'n volwasse man in die geloof en in Christus Jesus sal wees. 'N volwasse man. 'N man onbeweeglik in die geloof. 'N man onbeweeglik in die doktrines en die leerstellinge van Jesus Christus, die apostels en die Heilige Gees. Ek wil op 'n plek kom waar niks en niemand my tot struikeling kan bring nie, deur die woord nie, om by mekaar te praat nie.
Ik wil op een plek komen in mijn leven waar ik kan verstaan wat Jezus gesê het toe hy gesê het. Waar die apostels bedoel het wat hulle gesê het, dat ik het verstaan. Ik wil verstaan wat die Heilige Geest deel in mijn leven. Ach, dit is so belangrijk, want Jezus het een ding van mij gesê en het blijft altijd bij mij. Hij zei: ik zal jullie niet oordelen in die laatste dag niet. Maar mijn woord, wat ik tot jullie gesprek het, zal jullie oordelen in die laatste dag. Dis kommerwekkend. Dis absoluut kommerwekkend. Want die woorden van Christus was die directe woorden van God. En ek en jy kan ons onthou wat het Moses gesê van die profeet. Dat God het gesê, jylle moet na hom luister. En as jylle nie na hom luister nie, gaan ek rekenskap af eis van elkeen van jylle. Nou kom Jezus en bevestig dit. Hy sê, ek kan jylle nie oordeel nie. Maar my woorde wat ek tot jylle gesprek het, sal jylle oordeel in die laaste dag. So is het belangrijk om die woorden van God te leer ken? Absoluut. Is het belangrijk om die woorden van Jezus te leer ken? Absoluut. Ons weet nou mos, ons kan nie herinner word deur die Heilige Geest oor dinge wat ons nog nooit gehoor het nie. Want Jezus het gesê, my Geest sal julle herinner aan dit wat ek vir julle gesê het. So as jy nog nooit een gesprek met Jezus vanuit die woord gehad het nie, dan kan die Heilige Geest jou nie in die waarheid lei nie. En hy kan jou ook nie herinner aan dit wat jy nie gehoor het nie. Want hy gaan vir jou sê blauw en Jezus sê, maar ek het nog nooit gehoor van blauw nie. Metaforisch gesproken. Hy gaan vir jou sê, draai links, en sê, maar ek het nog nooit gehoor, wat is links nie? En jy gaan nie weet nie. En is precies, hoe kom mense van een plek naar die andere plek toe val in hulle geloofslewe, omdat hulle nie ten volle een verhouding, een woordverhouding met Jezus Christus het. Want wat saak maak op die einde van die dag, is nie wat Pieter van Wyk sê nie, is wat sê Jezus. Wat sê die Heilige Geest dier die apostels? Want die Heilige Geest gaan haal dit wat ons moet hoor by Jezus en hy verkondig het aan ons. Ons het dit nou ons al geleer. Is dit nie waar nie? Maar vandag wil ek baie versigtig trap, want ek beweeg nou op baie dun ijs. En ek wil by voorbaat vir jou vraag. As ek nou iets gaan sê, en jy verstaan dit nie, moet jy net van die groep al weghardloop nie, want jy gaan soveel verloor, jy gaan fenomenale dinge verloor, omdat jy nie verstaan nie. Moet nie toelaat dat die bose in jou leven kom steel en slag en verwoes nie. Maar luister na die waarheid, luister na wat die woord sê, dan kan jy een goed ingelichte besluit neem in jou leven. Maar ek denk, dat dit wat ek vandag gaan sê, is nie vir kinderkies. Hierdie is vir volwassen christene, vir manne en vroue, wat die geestens vermoens, dier die gewoonte beoefen het. Dit is vir hulle. Ek wil verder gaan waar ek gister opgehou het, maar kom ons lees net weer vanaf vers 12. Hy sê, want hoewel julle van weer die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat die mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer. En julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van gerechtigheid, omdat hy 'n kind is. En hier verwys hy nie na 'n kind van God nie. Hier verwys hy na 'n klein kindjie in die geloof, 'n baba Christen. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestes vermoens besit, deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. En ons weet nou waarvoor dit staan. Staan om die valse leerstelling en die ware leerstelling van mekaar te kan onderskei. En dit is belangrik. Het is absoluut belangrijk dat ons sal opgroei tot volwassenheid in die kennis van die woord van God. Nou skryf hierdie briefskrywer die volgende, en hierdie is vir my nou begin my hart bewe, want nou gaan ek dinge lees
wat dalk baie vreemd is vir jou, en eerste keer wat jy dalk gaan hoor, maar is nodig dat jy dit hoor. Maar luister mooi, daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Wat op aarde, wat wil hierdie man sê? Wat wil die Heilige Gees hier vir ons sê? Ons moet nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Ons moet nie daar bly nie. So ek verstaan dit, ons moet nie daar bly nie. Wat moet ons dan doen? Hy sê maar na die volmaaktheid voortgaan. Die volmaaktheid voortgaan om 'n morele en 'n geestelike perfektheid te bereik in Christus Jesus. Dis wat het bedoel daar. Dis wat die woord daar sê. Hierdie is geweldig. En daarom het ek vir jou gesê, ek wil baie stadig het lees en baie stadig met jou praat hieroor. Want kom ons lees dit verder. Hy sê, na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fundament te lê van die bekering uit dooie werke en van die geloof in God, en die leer van die doop en van die handoplegging en van die opstanding van die dode en van die ewige oordeel. Dit sal ons doen as God dit toelaat. Die skrywer sê, die apostel sê, ons sal hierdie dinge preek as wanneer God dit toelaat. Maar is my baie duidelik, kind van die Here, dat hierdie man en die gees wat deur hom praat, ons wil iets sê, dat daar is 'n plek van volmaaktheid in volle kennis van Jesus Christus, waar ek en jy 100% absoluut die kan onderskei tussen kwaad en goed, tussen die ware woord van God en die valse woord van God. Waar het nie meer nodig is vir ons om ons oor en oor en oor te bekeer nie, maar dat ons waaragtig tot bekering kan kom, in 'n nuwe skepsel kan verander, uit God gebore, iets niets in ons gees, in ons hart, in ons siel, kan plaasvind, en van daardie oomblik af, begin opgroei, halleluja, opgroei, hoe meer jy eet, hoe groter word jy. Die woord is die lewende brood, wat uit die hemel neergedaal het, en hoe meer jy daarvan eet, hoe groter word jy. Ja, ek weet hoe ouer jy word, hoe kleiner word jy. Liggaamlik, natuurlik. Jou rug raak krom en jou gesig trek in mekaar en jou handjies word kleiner en jou liggaam is nie meer daai groot sterk reus nie. Daar's die spier is weg. Maar ons praat nie van die uiterlike nie. Ons praat van die innerlike. Hierdie volmaaktheid wat God ons inbring, dat ons kinders van die Here is. Bloedgewasdes is, dat ons nie weer nodig het om oor en oor hierdie melk te drink van die woord en terugkeer daartoe nie, maar dat ons oorgaan na die volmaaktheid toe. Dis wat die Bybel sê, oorgaan na die volmaaktheid toe. Die volmaaktheid van die kennis van Jesus Christus. Kom ek sê vir jou een ding, Jesus het eendag gestaan, en dis sy woorde hierdie, nie myne nie. Hy het gesê, in Matteus 5 vers 48, wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. En ek weet waaroor het gaan oor die liefde. Wees julle dan volmaak. Maar ons, ek, sukkel nou nog, ek maak 'n voorbeeld, nou, ek doen dit nie, maar ek neem 'n voorbeeld. Ek sukkel dalk nou nog om te verstaan, hoekom is hierdie ding nog sonde in my lewe? Ek kan nie verstaan hoekom mense sê dis verkeerd nie. Dan beteken dit, ek is nog 'n baba Christen. Ek het nog nie gekom by die volheid, by die volheid wat God my gegee het, die volmaaktheid nie. Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. En ek sê weer, ek weet hy praat van liefde daar.
Maar het praat van volmaaktheid. Het praat van liefde wat ons volmaak maakt. En dit is belangrijk, want jou vertrekpunt tot die kennis van Christus is liefde. Is liefde. Die apostel Paulus skryf in Filippense 3 vers 15. Hij sê, laat ons allemaal dan wat volmaak is, so gesind wees. Paulus, waarvan praat jy? Man, ek praat van mannen en vrouwen wat volmaak is in die leerstellingen van Christus. Wat hulle uitstrek naar voren toe. Om te verkry die prijs van die hoë roeping wat daar in Christus is. Hulle kyk nie meer om nie. Hulle het nie meer probleem met gister nie. Hulle is volmaak. Hulle het volmaak geword. En nou sê die apostel, ons wat volmaak geword het, moet hulle wat nog nie volmaak geword het nie, aanmoedig. Want hy sê dan, hy sê, as julle anders gesind is, sal God het ook openbaar. 2 Korintiërs 13, 11 sê verder, broeders, wees blij, word volmaak. Word volmaak. Word volmaak in morele standaarde, in ethos, in ethische beginsels, in geestelike perfectheid, dier die godsaligheid en die woord van God te beoefen. Weet je wat die seuns uitspraak in Hebreërs 13, 21 sê ook die volgende, hy sê, julle volmaak in elke goede werk om sy wil te doen. Ons volmaak te kry om sy wil te kan doen. Is dit nie wonderlik nie? Volmaak. Ons het oorgaan na volmaaktheid. En ek wil nou afsluit, want ek dink ek het vir jou baie kos gegee om aan te dink en oor te bid en oor te praat. Maar ek wil jou neem na Efesiërs 4 toe, en hier volstaan ek nou. En hier word die volmaaktheid vir my baie mooi uitgeleen. Ek lees vanaf vers 11. Hy sê, en hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders, leraars, om die heilige stoeteris vir hulle dienswerk tot opbouwing van die lichaam van Christus. Totdat, hoor mooi, totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God. Hy sê die werk van die vijf ambte is om ons gedurig toe te rus en ons vir ons dienswerk, zodat ons die lichaam kan opbouwen, die lichaam van Christus, zodat ons allemaal, ek, jy, allemaal wat ons luister, wat deel is van die groep of niet deel is nie, zodat ons allemaal kan kom tot die eenheid van die geloof in Christus Jezus, en wat hij gesê het, en wat hij gedoen het, soos hy gedoen het. Wie is dan mijn navolger, soos ek dit van Christus is? 1 Korintiërs 11 vers 1. Efesiërs 5 vers 1. Wie is dan navolgers van God soos geliefde kinders? Navolgers van die woord. En dan sê hy een van die kennis van die Seun van God tot een volwassen man. Tot die mate van die volle grootte van Christus. Dis waar ons op pad is. Ons moet hierdie volmaaktheid bereik. Ons moet hierdie volle grootte in kennis van Christus bereik. Hoe anderste gaan ons het bereik as deur sy woord? En hoekom is het so belangrijk? Onthou die woorde wat ek nou gesê het. Geestens, vermoens, besit deur gewoonte geoefen om goed en kwaad te onderskei. Hierdie gaan nie oor goed en kwaad soos ons het nou dink nie. Het gaan baie spesifiek oor die leerstellinge. Jy moet die Bybel in context lees. Leerstellinge, as jy verder lees, sê jy verstaan waarvoor hy daar praat, oor leerstellinge. En hoekom ek sê, dis gaan oor leerstellinge. Ons moet volwassen wees, volmaak raak in die kennis van Christus Jezus tot een volwassen man. Hoekom is het zo belangrijk? Hier is die rede. Zodat ons niet meer kinders zou wees nie. Wat het ons gelees gister?
Want elkeen wat melk gebruikt is onervaren in die woord van gerechtigheid, omdat hij een kind is. Nou sê die Heilige Gees hier voor ons, zodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe rondgeslinger, heen en weer gedryf word door elke wind van lering. Elke wind van lering. Jy kan nie glo. Die ou sê so, dan glo allemaal. Die ou sê so, dan hart. Die ou sê so, maar niemand toets het met die woord nie. Omdat daar 20.000 mense voor jou sit, beteken nie, jy is reg nie hoor. Beteken nie, jy is reg nie. Beteken nie, jou leerstelling is reg nie hoor. Ons moet nie mislei word deur skares nie. Ons moet nie mislei word deur skares nie. Ons moet kyk na wat Jesus gesê het. Wat het Jesus gedoen? Wat het Jesus gepraat? Ons moet weet wie is Jesus. Dan sê hy, sodat ons nie meer kinders sou wees, wat soos golwe geslinger, heen en weer gedryf word deur elke wind van lering. Deur die bedreery van die mense, deur die sluiheid, om listiglik tot dwaling te bring. Hy sê, maar, terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles sou opgroei, in hom wat die hoof is, namelijk Christus. En dis waar oor hier die hart tot hart gaan. Om tot die volheid, die volmaaktheid, die status in Christus te bereik. Kind van die Here, jy kan nie glo hoe mense mislei word in hierdie uur nie. Jy kan partykeer nie glo wat mense my vra wat reg of verkeerd is, wat ander mense sê nie. En ek wil net een ding regstel vanaand hier. Ek sê die enigste een wat die waarheid preek nie. Daar is duisende predikers daar buite wat die waarheid preek. Maar daar is ook duisende wat bedrieg en leuns verkondig en afvalligheid bereik het en nie die woord van die waarheid aan die mens oordra nie. Maar dank God vir elke man en vrou wat die waarheid preek, wat vashou by hierdie Bybelboek, wat vashou aan die woorde van Jesus, aan die opdragte van Jesus. Ek sal nooit die woorde van my Jesus vergeet in Markus 16 nie. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Die woorde van Christus in ons. Ons moet daar die volmaaktheid bereik. Ons moet nie meer rondgeslinger word nie. Ons moet die woord van God ken. Mag die Heilige Gees elkeen se hart oopmaak. Mag die Heilige Gees my help om julle te help om die woord te verstaan. En mag die Heilige Gees van my Vader ons lei in die hele waarheid. Nie in doktrines leerstellinge van mense nie, maar van wat sê Jesus. Dis wat tel. Wat sê die Heilige Gees? Jesus is die middelaar, hy is die borg, hy is die hoëpriester, hy is die advokaat van 'n nuwe verbond. Die nuwe verbond. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanaand kan hoor. Daar is 'n plek in Christus waar ons so standvastig kan staan in die Here, dat geen valse leerstelling en geen valse ding ons kan van koers af kry op pad na ons met ons reis na die hemel nie. Ons wil smeek en bid vanaand, Vader, dat U Heilige Gees ons in die waarheid sal bly lei. En Here, dat die waarheid ons kompas sal wees en dat die Gees ons sal dryf na die hemel toe en lei na die hemel toe. En dat die Gees van die Here die dryfveer agter ons sal wees, die motivering om in die waarheid van God te bly. Ek bid dit in Jesus naam. Herinner ons Heilige Gees aan alles wat Jesus vir ons gesê het. Leer ons om in die weë te wandel wat die apostels deur U aan ons geleer en geopenbare. Ons dankie daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Eer aan God in die hoogste hemele. In Jesus naam
Amen en amen. Tot morgen groet ik jou in die naam van die Here. Tot ziens.